Kan jy jou Bybel vat vir 'n oomblik? Kan ons sê, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Vandag gaan ek hiervan leer. Ek sal hierna nooit weer dieselfde wees nie. Ek ontvang u woord met 'n oop gemoed en met 'n dankbare en 'n blye hart in Jesus naam. Amen. Amen. Kan ons Here lof vergeef vir sy woord wat ons kon vrymaak? Dit is u woord. Ons gaan vandag regtig uit 'n Bybelboek uit lees wat julle dalk nie baie uit lees nie. So blaai nou maar met jou vingertjie soontoe. Dis die eerste boek van Moses. Asseblief, ons gaan uit die eerste boek van Moses uit lees. Dis Genesis 1. Wie van julle het geweet die eerste boek van Moses is Genesis 1? Ja. Bybelskoolstudente, selfs van hulle het ek gevang vanoggend, sien ek. Ek wil vanoggend so kosbare woord bedien uit die woord van die Here uit, en nie kosbare woord op grond van dat ek dink dis kosbaar nie, maar op grond van dat die woord van die Here vir my kosbaar is, en alles wat ek hieruit leer is vir my kosbaar. Amen. Nou, ek het 'n skoonmoeder wat baie lief is vir tuin maak. Ek weet nie, is daar ander mense wat ook lief is vir tuin maak nie. Iemand met groen vingers. Jy weet, nou toe ons in Barberton kom, ons het eers van die Vrystaat afgekom, many moons ago. En in die Vrystaat is dit nie so makkelijk om tuin te maak soos hier nie. Dit is makkeliker om hier tuin te maak as in die Vrystaat. So toe het ons mekaar gespot, toe sê ons, alles groei hier, wow. Want jy weet, jou slaagsyfer in die Vrystaat is so 50%. Jesus is so 95%, jy weet, wat die ding kan groei. Toe was ek te bang om 'n besemstok te plant, want ek was doodseker, die ding kan dalk ook wortel skiet. As hy net so klein bietjie lus het, sal die ook wortel skiet. En ek wonder hoe sal dit gewerk het. Dalk het ons 'n boom vol besems gehad en kon ons hou besigheidjie. Is dit 'n besembos? O, genigtig. Dalk het ons 'n besembos gehad, maar nie te min. So vanoggend bedien ek so 'n stukkie, en die tema van my woord vanoggend is groei jou tuin. Grow your garden. En ek wil graag vir ons 'n stukkie lees in Genesis 2 vers 5. Daar staan, ons gaan vers 4 en 5 lees, want dit staan skepping van die man en die vrou van Eden. Sê, dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskaap is, die dag toe die Here God die aarde en die hemel gemaak het. Dan sê vers 5, was daar nog geen struik in die veld op die aarde nie, en geen plante van die veld het nog uitgespruit nie, want die Here God het nog nie laat reën op die aarde nie, en daar was geen mens om die grond te bewerk nie. Daar was nog geen struik in die veld op die aarde nie, en geen plante van die veld het nog uitgespruit nie, want die Here God het nog nie laat reën op die aarde nie, en daar was geen mens om die grond te bewerk. Hoe klink dit vir julle? Dit lyk vir my net hier, Nico, asof ons met 'n baie besonderse openbaring hierso sit in hierdie enkele vers in Genesis 1, wat sê dat God die reën weerhou het van die aarde. Is dit hoe julle dit ook lees? Dat daar was nie reën nie. God het die reën vir 'n spesifieke doel weerhou van die aarde af. Daar was 'n rede hoekom die Here dit nie laat reën het op die aarde nie. Want die rede hoekom God in hierdie vers in Genesis 2 vers 5 sê, die rede hoekom die Here die reën weerhou het van die aarde, is want daar was nog nie 'n man gewees om dit te bewerk. So ek wil sommer begin hierdie diens deur vir elkeen van ons hier te sê, as daar nie 'n man is om te bewerk nie, sal die Here nie reën stuur nie. Ek gaan dit probeer hierdie kant sê. Ek sê, as daar nie reën op jou land is nie, is dit dalk die rede omdat daar nie 'n man is wat bereid is om dit te bewerk nie.
En als je niet wil amen sê vanoggend of halleluja of prijs hier, sê, Eina! Jy trap op my tone. En dit is dalk een probleem wat ons in die kerk ook het, is, dalk is daar sekere dinge in plekke waar nie groei is, nie op rede, daar nie een man is, een mens is, wat bereid is om te werk nie. Die mens het die Here gegee om die grond te werk, en toe daar nie een mens is om die grond te werk nie, het die Here gesê, op grond van dat daar nog nie een mens is wat die grond bewerk nie, kan ek nog nie reën stuur nie. Kom, ek sê vir jou, hoekom? Want as daar nie iemand is wat die werk gaan doen nie, hoe denk julle gaan die tuin lyk as dit reën? So ek leer iets hier, dat God se begeerte is, dat die tuin moet mooi wees. Ek wil, jy moet dit vandag hoor, God se begeerte is, dat jou tuin mooi moet wees. God se begeerte is, dat die werk waaroor jy aangestel is, goed en mooi moet wees. Ga maar weer hierdie kant probeer. Dit help jy mag so nie. Sê, ek het dit, ek snap dit. Ek wil, jy moet dit snap volgend. Godse begeerte, sit jou vingerkie so, sit om jou op jou hart, sê, Godse begeerte is dat my tuin mooi moet wees. Want wanneer dit Godse begeerte is, en het jou begeerte is, dan lyk het vir my, dat God een vooropgestelde idee het van hoe die tuin moet lyk. En as daar nie iemand is wat hom kan help om die tuin so te laat lyk nie, dan gaan die Here nie die reën gee nie. Dalk is die rede daar die reën in jou tuin is nie die grond, dat jy man en vrou nie bereid is om die werk te doen nie. Pastoor Swart, hoe lyk jou tuin? Aunt Patty, look at your garden. What do you see? Dis Godse begeerte dat die tuin mooi moet wees. Nou, ek leer net iets hierso. Is hier nie voor of na die sondeval? Daar was nog nie mens nie, so dit is definitief voor die tyd. Nou lees ek hier so, daar was nog geen struik in die veld nie met aarde nie, geen plant in die veld nie, want die Heer het nog nie laat reën op die aarde nie, daar was geen mens om die grond te bewerk nie. Ons lees hier so twee woorde, dat die Heer wil hê ons moet die aarde bewerk en bewaak. Kan jy dit sê, sê bewerk? Ok, los nou die be uit, sê werk, sê bewaak, los nou die be uit, sê waak, werk en waak. So ek lees hierso, ek wil jy moet dit snap, want partij ons sê, o, pastoor, jy weet mos, ek moet maar werk, want dit is maar deel van die sondeval. Werk en bewaak is een van Godse seëninge vir die mense. Dis voor die sondeval. Jy stort die kind klaphande, man. Ek hoop regtig hierso opgewonde, al sê die koue volgende. Die Heere het die mens geseen om te werk, en die Heere het die mens in sy natuur geskaap om te kan bewaak. Dis hoekom die Heere jou gemaak het. Wanneer God jou gemaak het vir dit wat jy moet doen, sal God jou nie anders maak as dit waarvoor hy bepaal het jy moet doen nie. God sal jou maak precies vir wat hy wil hê jy moet doen. Hy wil hê jy moet werk en waak. Jy is geskaap om die tuin te kan bewerk, en jy is geskaap om dit te kan oppas. Dis hoe God jou geskaap het. Dis nie ewe skielik een straf nie. Die straf het daarna ingekom. Want ek wil, jy moet hierdie ding snap, as jy dit snap, gaan dalk dinge verander in jou leven. Dalk gaan jou besigheid draai. Ek vir paar besigheidsouens hierdie goed geleer, dan draai die besigheid. Jy moet ophou lui wees. Werk 101, hou op lui wees. Werk hard. Pas op dit wat joune is. Kom, ek sê vir jou, hoekom het dit verander? Want in die sweet van jou aangezicht, dit lyk vir my, want na die sonde van my tannie, het ons die werk nie meer begin geniet nie. Kom, ek sê vir jou, hoekom? Want daar was baie bossies toe in die tuin om uit te trek. Kan iemand sê waar? Amen. Baie bossies. In die sonnaskool sing ons so'n liedjie,
trek, ken jy die liedjie? Hulle uit, gooi hulle weg. Dis nou, hulle praat dan van die bossies. En dan hulle weer aan die enetjie waar hulle sing en sê, plant hulle in, gooi hulle nat. Ek ken nie die rest van die liedjie, maar dis wat ek type van kan onthou van die liedjie. Ek sien my sondagskool prinsipaal sê daarachter, miskien moet hy vir ons kom sing, hoe klink het, sal jy kan sien of nie nou, nie vandag nie. Hy skud sy kop baie woes daarachter, maar sy vrou lag vir hom. Hy wil vandag sê, God kort een mens om die tuin te bewerk. Vers 15 lees ons hierdie, toe het die Heere God die mens geneem en om in die tuin van Eden gestel om te bewerk en te bewaak. Vir wie die Heere hulle die opdrag gegee om dit voor te doen? Vir wie moes hulle bewerk en vir wie moes hulle bewaak? Ja, die tuin, vir wie moes hulle dit doen? Vir hulle self. Die Heere het vir hulle hierdie tuin gegee. Die Heere het hulle, ons het gelees, die Heere het hulle heerskappy, die Engels het dominion gegee. Ons het laatst week so 'n bietjie daar gesels. Om te heers en dit te kan bewerk. So vir wie het hulle dit gedoen? Wie anders het daar gebly? Net hulle. So vir wie het hulle dit gedoen? Vir hulle self. Hier is die ding, die oomblik wanneer jy lyk my te doen vir jouself, dan is dit nie meer werk nie. Of dan is dit nie meer slegte werk. Ons wees eerlijk, wie van julle gee nie om iets te doen as jy in jou gesin daaruit voordeel trek nie? Een paar van julle like my nie, dat julle gesin een voordeel trek nie. Heere, ek verstaan nou hoekom ek 15 jaar in Barberton sukkel. Kom wees eerlijk, wanneer ek iets moet doen en ek weet ek doen dit net vir hulle, dan is dit nie so makkelijk nie. Kom ons wees eerlijk, dan moet ek dien, dan is, jy weet, en ek doen met 'n goeie, maar wanneer ek het doen, en ek weet ek in my gesin trek die voordele jy, dan doen ek het, dan maak ek makkelijk opofferings. Kom aan, wees eerlijk, wie van julle sê, amen, ek doen die selle, precies die selle, yes, dis hoe dit werk. Jy sien, wanneer ons geforceer word om iets te doen, of vir iemand anders moet doen, dan het jy een mentaliteit van een slaaf, nie waar nie? Maar wanneer jy dit doen en jy self kan die voordele jy trek en dit is lekker en jy weet hoor jy so, ons gaan hier, ons gaan voor en toe. Dan het ons die gesindheid van een bestuurder. Jy neem eienaarskap oor dit. Nie waar nie, kan jy vir my daar opsit. Jy weet, dit lyk vir my so, asof party ouens het een slaaf mentaliteit. Jy weet, sien jy hierdie ouens hier so rechts? Hier alleen weet, hulle voel hulle is in boeie. Hulle voel vastgevang. Dit is nie lekker nie. Hy makker daar boe gaan hy foon breek, ek beleef dit, hierdie ou daar rechts boe, hy dog, weet jy koketiel, waarvan jy praat, wat ek moet doen, hierdie targets is mal om te bereik, kom wees eerlijk, wie van julle het al rarig net die slaaf mentaliteit gehad, maar dan kry ons hier so links, wat hulle die eienaarskap mentaliteit, hy sê, kom ons doen dit, kom ons kry hierdie, kom ons kom reg, kom ons, jy weet, hoekom het hulle eienaarskap, want hulle trek self die voordeel hieruit, maar toe die Heere jou en my geskaap het hy ons nie geskape as slawe nie. Hy het ons geskape om eienaarskap, dominion, heerskappy te hê oor jou tuin. So hoe werk God? God se begeerte is dat daar groei moet wees. Maar God besef ook dat as daar nie 'n man of 'n mens is wat hierdie groei kan hanteer in die tuin nie, dan kan hy nie die reën stuur nie. Daarom soms weerhou die Here die reën, want hy sien dat as daar so groei kom in jou lewe, sal jy dit nie kan bewerk nie. En die rede kan wees omrede jy jou gesindheid het as 'n slaaf, ek doen dit maar want my vrou sê ek moet dit doen. Ek hoop nie iets van julle wat volgende is wat jou vrou het gesê moet jy wees nie. Ek hoop julle is allemaal hier, want julle wil hier wees. Van ons het een ander probleem. En hierdie is een probleem wat sê, ek sal dit self reg kry. En wanneer ek daai probleem of daai gesindheid het van ek sal dit self probeer reg kry,
wil ek vandag vir jou sê, die enigste tuin wat jy moet, amper skoppie emmer, die enigste tuin wat jy moet hê, is 'n klein kaktustuintjie of 'n klein stukkie Japanese garden. Dalk moontlik een bonsai boompie, as jy dit self wil doen. Want dit alleen gaan moeilik wees. Van ons, en jy moet dit vandag hoor, van ons sit en sê, hier is my tuin, niks gebeur nie, niks wil groei nie, ek gaan dit self doen. En raai wat vat jy? Jy vat die tuinslang en al wat jy doen is jy staan in spuit nat. Met die hoop dat daar iets gaan gebeur in jou tuin en groei gaan kom. Maar raai wat doen jy ook? Jy is besig om jou energie te gebruik, jou resources te gebruik, om iets te probeer aan die gang kry wat die Here vir jou verniet kan gee. En die tyd wat die Here vir jou die reën kan gee, kan jy rus. En die tyd wanneer die reën weg is, kan jy self fisies daai tyd wat jy gebruik om nat te spuit, gebruik om die onkruid uit te trek en die walletjies te maak en self te werk in jou tuin en self om te spit in die lekker goedjies. Maar nou moet jy die tyd wat jy het om te werk in die tuin gebruik om nat te spuit. En in baie huwelike is het so. Die vrou staan net en spuit die man die hele tyd nat, laat hy net daarom voel, hy is iets gebeur. So, die Here bring die reën. Wat jy moet doen in jou huwelikstuin is om net daaraan te wil werk. Jy hoef nie die reën te bring nie. In jou bedieningstuin wil ek vandag vir jou sê, die Here sal die reën bring. Al wat jy moet doen is wees bereid om te werk. Die rede hoekom meeste kerke lyk soos wat het lyk, en ek sê dit met alle respek, is die predikant is nie meer bereid om te werk nie. Die rede hoekom baie kerke lyk soos wat het lyk, is op grond van dat die gemeente gesindheid het, dis nie my werk nie, dis sy werk. Ons betaal mos vir hom. So, die oomblik wanneer die gemeente so gesindheid het, raai wat sy gesindheid het, raai predikant, gesindheid van 'n slaaf, want hy moet dit doen, want hulle betaal hom, en maar nie in ons gemeente nie, dankie Here daarvoor, almal het hier die regte gesindheid, hulle bel almal my, pastoor, wat kan ons doen, waar kan ons help, jy sien, hier is niemand wat my bel en sê, pastoor, jy sien, die toilet werk nie meer nie, jy moet hom gaan reg maak, Nee, hulle gaan maak homself reg. Daar is niemand wat kom sê, daai lig, nee, pastoor, kry iemand, stuur vir die jeugpastoor om die lig te gaan verander. Nee, dit werk nie hier en hier. Dankie Here, ons kyk, daai ou, hy verander die lig self. Ons het 'n dienende hart. Jy weet, iemand wat bereid is om te sê, hierdie is nie die pastoor se tuin nie, hierdie is die pastoor se gemeente nie, hierdie is ook my gemeente, dis ons gemeente. Sien, want die Here het vir Adam en Eva die tuin saamgegee. En Baberton is vir ons, wat hier so kinders van die Here is, is aan elkeen van ons saamgegee. Ek wil jou vra, wat doen jy in die Koninkrykstuin hier in Baberton, waar jy geplant is? Dus, hou op verskoning soek. Die Here het vir jou dominion gegee, heerskappy. God het 'n vooropgestelde, 'n predetermined outcome, 'n vooropgestelde uitkoms wat die Here het, want die uitkoms van die Here is groei. Al wat hy soek is 'n man, 'n mens wat sê, hier is ek Here, stuur my. En die oomblik wanneer dit gebeur, dan kan die Here op daardie tyd reën uitgiet en daar kan groei kom, en as 'n man dit werk, dan is dit 'n suksesstorie. So kom ons gaan net, daar is geen reën nie, daar is geen groei nie, want daar was geen man nie. God maak die man moet werk en waak, en toe bring die Here die reën. En die Here bring die reën wanneer daar die werk is en die man wat die werk te wees, sodat kan iemand net so lank sy hand in die lig sit sê yes please, sodat daar 'n oes kan wees. Wie soek die oes? Wie gaan daarvoor werk? Jy sien, ons soek die oes, ons soek die wins, ons soek die lekker.
Maar ons is nie bereid om daarvoor te werk nie. Ons is nie bereid om het op te pas nie. Sjoe. Reeds in Genesis. En ons sing dit. Lord, send the rain. Pour out your spirit. Luister, die Here sal nie reën bring as jy nie bereid is om te werk nie. Wil jy dit vandag besef? En as jy nie bereid is om dit op te pas oor dit wat die Here reën gestuur het nie, gaan hy eers wag tot daar gesindheidsverandering in jou hart plaasvind voordat hy weer reën op jou tuin sal laat val. Sjoe, hier is harde woord, kerk. Maar dis 'n woord wat die Here vir my so duidelik om losmaak het. Sien, en in die kerk het ons ook partykeer hierdie probleem. Baie van ons het 'n small church mentality, 'n klein kerk sindroom. Ag, pastoor, jy moet maar tevrede wees, jy weet, hierdie is Barberton. Ek sal nie daarmee tevrede wees nie. Pastoor, moenie bekommerd wees, jy weet, dis maar hoe die mense hier so is. Ek gee nie om hoe hulle is nie. Hoe hulle is bepaal nie hoe ek gaan wees nie. Hoe hulle is bepaal nie hoe ek gaan werk nie. Hoe hulle is bepaal nie hoe ek gaan oppas nie. Want hulle is nie die wat die reën bring nie. Die Here is die een wat die reën oor my tuin bring. En ek wil vandag vir jou sê, al is jy in Pofadder of in Barberton, ek gee nie waar, as jy bereid is om te werk, die Here sal die reën stuur. Hy sal. Want God het 'n vooropgestelde uitkoms alreeds in gedagte. God wil groei bring. Het iemand sê, so 2 weke terug voor, sê, pastoor, ons is nou die grootste kerk in Barberton seker. Just like, hy sê, weet, dit gee my glad nie gemoedsrus nie. Het julle gesien, hoe lyk ons tweede diens? Buiten daar nou vandag het klomp mense nie, as die lyk mense paar onnodige stoele oop. Maar het julle al gesien, hoe lyk ons tweede diens? Daar kan seker nog 100 mense plus makkelijk in die diens inpas. Ons het baie werk om te doen in ons tuin. Jy weet, gister ry ek, my vrou stuur vir my, jy kan nie glo nie, my vrou stuur vir my met 'n lysie vol piek en pyn toe aan die pad. Dis 'n ander man wat ook sy vrouens dit doen. Sien jy, ek staan op en kyk net agter jou, baie min. Geen vrouens doen dit. Is hulle te bang om hulle hand op te steek? Ah. Rouda vat Dok Karel se hand, sy steek hom. En ek sê, Here, terwyl ek so ry, sê ek, Here, nou praat ek met die Here, ek sê, Here, bevestig net môre se woord, laat dit die regte woord is, want daar is daarom nog tyd, jy weet, ek wil nou nie iets praat wat ek nou nie moet gesê word en so nie. En die Here sê, kyk net wie ry almal verby jou, en ek ry daar by die Pick n Pay, en die eerste mense verby, ek sê, ek ken hulle nie, tweede sê, ek ken hulle nie, derde sê, ek ken hulle nie, vierde sê, ek sê, Here, hier is nog baie werk. Hier is baie mense wat ek nog nie eers, ek het baie werk. Wat dink jy sal gebeur as elkeen van ons daai gesindheid het, sê Here, hier is baie werk. Ek is opgewonde oor hierdie werk. Maar baie van ons het 'n gesindheid wat sê, o nee, daai pastoor, hy het ons nou in die botter geval. Kyk nou net, hy het nou die grootste kerk in Barberton. En kyk nou net, hy is nou gelukkig. Kyk hoe gelukkig is hulle. Sy vroutjie speel klavier, hulle sing, hulle is halleluja. Hy is happy. Kyk sy 4 dogters. Is hulle nie mooi nie? Kyk hoe goed gaan het met hulle. Ach, die is... Ek wil dit vandag vir jou sê, don't judge my story, or don't judge my glory, if you don't know my story. Don't judge my glory. En daar is baie glorie in ons lewe. As ek kan sien hoe ek en Marley gisteraand met die tweeling boereplaas speel, en hoe hulle opgewonde is oor boereplaas. Jy weet, en ons kyk mekaar, en as ek sien, my myne loop achter, en dan lees ek die kaartjie anders. Oom Sakkie se hoenders word verkoop, kry R100. Ha! En dan vat die, en daar staan niks, daar sê betaal wat jou groente het gevrot, asseblief betaal R50, maar ek lees hom anders, verstaan jy? Laat hulle net so plus minus gelyk is, en dan sê hy opgewonde, dan sê sy, oeh papa, wacht, ek gaan net gauw die victory dance doen, en dan doen sy die victory dance, verstaan jy? Dis iets verskrikkeliks daar, om die tafel, ek en Marley skit, ons wil net klaar kry met die boereplaas, maar hulle is bezig om te victory dance. Ja, ons is gelukkig. Dit is ook altyd moeilik. Dit is nie altyd makkelijk nie. My vrou is ook soms verkeerd. Ek is ook soms reg. Dit beteken soms, ek kan soms verkeerd ook wees. Verstaan nie, jy moet dit. Ons is 'n geseënde gemeente, het gaan goed in ons gemeente.
Laatste maand was ons 40.000 rand onder ons begroting, hierdie maand is ons 7.000 rand oor ons begroting. Dankie Here. Ons kon bietjie wat ons achter is inhaal. Volgende maand gaan ons nog bietjie inhaal. Want die Here het elkeen vir ons nodig om sy deel te gee en te werk. Ek wil vir jou sê, geen plant wat jy in jou tuin insit, is verniet nie. Want wanneer jy een stiggie vat, hier is my week 3 dance girl, want wanneer jy een stiggie vat, wil ek vir jou sê, hy het nie een penwortelstelsel nie. Want dit is nou een les vir een ander preek. Dit is makkelijk om te sê, kyk daar, maar ek wil vir jou sê, jy weet nie waar ons vandaan kom nie. Ons het Barberton gevat, hierdie gemeente, en het was nie eens genoeg mens om hierdie geconstitutioneerde gemeente te hou nie. Hierdie was een hervestigingsproject toe ons hier oorgevat het 14 jaar terug. Die helfte van mense het van my gehou, die andere helfte het nie van my gehou nie. As ek gesê het, kom ons staan en ons sing, dan sing die helfte en die andere helfte kyk my net so vuil uit. Op een sondag toe besluit al die wat nie vir my hou nie, hulle gaat allemaal nie kerk toe gaan nie. Hulle gaan vir my een les leer. Kom by die kerk, hier is 12 mense. Ek toch Here. En die een ou wat opgestel is, het ook nie vir my hou nie, maar om hier te wees, om te kom kyk, wat is die uitdrukking net op my gezicht, kom na my toe, hy sê, pastoor, ek wil hê, jy moet hier die volgende weet. Jy is bezig om hier die kerk leeg te preek. En sy woorde was met jou NG mentaliteit. En ek weet nie wat om vir die oomie te sê nie, want ek is nou jong, ek 26. Hy is 88 of iets. En ek kyk vir my, hy sê, pastoor, ek wil vir jou, jy moet het duidelik wees, ek was hier voor baie pastoor, en ek gaan nie wees, nog lang na jy weg is. Hy het nie gesê met liefde nie. Wel, vandag is ek nog steeds hier. Hy is nie meer hier nie. Ek wil jy met sekere dinge leer vandag. Soms moet jy sekere onkruid wat in jou tuin en in jou leven is, moet jy self doodleef. Want ek het die somme gedoen. As ek lang genoeg bly, ek 26, jy is 88. Ergens gaan die wet van gemiddelde iemand inhaal. En het lyk asof ek aan die rechterkant van die gemiddeld staan. Wel, ek kon gegaan het, maar ek het nie. Ek sien. Dit gaan so goed in ons gemeente, dat die 17e ons het taskteam in Malelaan het, en die 24ste van hierdie maand begin ons met ons eerste diens in Malelaan. Ons plant een nieuwe tuin uit. En pastor Nico en sy vrou is nou nie hier nie, sy voel bietjie oorlik volgend. They're going to head up that initiative. En ons as gemeente gaan van ons musiekspan, ons gaan een van ons musiekspanne sommer saam hulle stuur om het te gaan doen, en ons gaan dit daar kry so laat hulle dinge kan opbou. En ons gaan beurte maak, baie sondag in een selgroep en volgende sondag in 'n ander selgroep, net kuier sodat daar net 'n lekker atmosfeer en 'n vibe is om dit op te tel. Ons gaan die tuiniere stuur. Is julle opgewonde daaroor? Ons is op die oomblik besig om plek te soek in Nelspruit, vir campusplanting in Nelspruit. Barberton gemeente. Ons het briewe uit na plekke, toe in die oomblik, wanneer ons die regte perseel het, en die Here vir ons sê, do it, dan gaan ek en pastoor Louis, saam in Nelspruit, dit op die tafel sit, en daarmee begin. Jy sien, wanneer ek tevrede is, met die small church mentality, maar ek wil vandag vir jou sê, I was never satisfied with being a small church, or having the small church mentality. Ek wil vandag vir julle sê, nie net as ek iewerskielik die streeks opsiener nie, so ek is aan the pastor for pastors, en allemaal in hulle gemeente val onder my, op die oomblik het ek een kerk van oor die 7000 mense in Mpumalanga. Dis die guns van die Here. Nee, ek wil vandag vir julle sê, you can judge me. Ek was hier die hele jaar een sondag nie hier nie. Een sondag.
Die tuinier is nog steeds op zijn plek om te zorgen dat dit wat hier aangaan, aangaan. Don't judge my glory if you don't know my story. Ons het ook een tuin gevat wat in een verschrikkelijke toestand was. Een vrou kom een keer bij Marley en sê, kyk hoe lyk jou hare, wanneer gaan jy bietjie ietsie daan doen? Ek was lus en trek uit tannie se valstande een vir een uit. En dan sê die Here, nee, jy moet haar dien, jy moet haar lief hê. Dit is moeilik om jou hare te gaan kleur en te gaan mooi maak as die gemeente jou nie sy salaris kan betaal nie. Luister, ek getuig, het gaan goed met ons. Het gaan goed met ons gemeente. Ja, soos allemaal, maak ons maar, skrap ons maar bietjie hier by mekaar en maak hier een gaaikie toe en daar het dit. Ja, ek wil getuig, het gaan goed. Die Here is goed vir ons. Maar dit beteken dat ons allemaal een verantwoordelijkheid het, want het kan nie bietjie beter nie. Dat ek vandag vir jou sê, as elkeen van ons wat hier sit vanoggend besluit om te werk in die tuin van die Here, wil ek vir jou sê, sal het 3 keer beter gaan. Dan hoef ons nie bietjie hier te skraap en hier so te spaar en hier so hierdie rekening bietjie laat te betaal en hier dit te doen soos wat ons so. Dan sal daar genoeg wees, want dis die plan van die Here. Hy sê sodat daar spys in my huis kan wees, dat ons daar die wees en die wedewees en hierdie kan omsien. Dis Godse begeerte. Die Here soek vir oggend 'n man, 'n mens wat bereid is om te sê, Here, ek sal werk in my tuin. My tyd is verstreke, maar ek het nog so ietsie wat ek wil doen. God het jou gemaak vir jou tuin, sodat in jou tuin jy suksesvol kan wees en daai. If you want the harvest, work the garden. Maar nou lees ek in vers 25 hierdie volgende koorsige storie. En hulle was altwee naak, die mens en sy vrou, maar hulle het hulle nie geskaam nie. Hulle het hul nie geskaam nie. Luister mooi, hulle is kaal. Maar hulle was nie skaam nie. Wie van julle sal hier so kaal kom rondloop en nie skaam wees ouer nie? Hierdie sondeval nog nie gebeur nie, dis ook om hulle nie skaam was, maar ek ken nie een van ons, tensy jy dalk soos die psigopaties, bietjie iets nie lekker het bo nie, wat hier gaan lekker raad naak rondom en sê, hallo. Verstaan jy? Die eerste ding wat gebeur, is my dogters, my 2 tienerdogters, gaan begin lag. Want wanneer hulle op hulle senuwees raak, lag hulle, dis like my a girl thing, nooit my gebeur nie, maar hulle gaan giggel, hulle gaan lag. En maak nie saak hoe veilig hulle gaan uitkyk nie, hulle gaan nie kan ophou nie. Dis soos 2 jaar terug toe jy hulle uit die kerk uit moes vat. Lag, onophoudelik. Hulle het hulle nie geskaam nie. Maar ek lees in Genesis 3 vers 8, Genesis 3 vers 7, lees ek, toe gaan hulle altyd sy oor open, hulle word gewaar, dat hulle naak is, en hulle het vyeblare aan mekaar gewerk, en vir hulle skorte gemaakt. Ek lees in vers 10, en hy antwoord, ek het 'n geruis gehoor in die tuin en gevrees, want ek is naak, daarom het ek my verberg. Daar gebeur iets, sonde tree in, en dit maak hulle skaam. Ek wil vandag vir julle sê, dit gebeur nog steeds geestelik vandag, dat baie van ons van op grond van sonde, dinge wat verkeerd is in jou lewe, jy te skaam is, jy jou naaktheid bederf, en dit belangriker is om jou naaktheid te bederf, en jy te skaam is vir wie jy is, dat jy nie meer kan opstaan en sê, ek is die man, ek is die vrou wat bereid is om te werk. Daarom is het belangrik dat ons heiligheid sal nastreef. Daarom is het belangrik dat ons die dinge wat nie van God afkom nie, en wat nie in jou lewe moet wees nie, wat bossies is, kakiebossies is, kakie is ons 'n Engelse mens, is dit nie? Tannie Perry, is dit? Is net 'n grappie, Tannie Perry. Van die Engelse mense kyk my nou vuil uit, hoor. Maar Mario geniet dit, hy lag agter. Is goed. Ons moet die sonde laat staan, sodat daar vrymoedigheid wees sal in ons harte intree, om te werk in ons tuin.